Goeienaand my mense. Goeienaand almal. Nee, gelowiges, ongelowiges. Ek het al klaar vertel wat by geloof is, nee, ek lees die boek, ek lees die woord. Nee. So al wat ek vir julle wil vertel vanaand is, gaan na die begin toe. Gaan na die boek van Genesis toe. Gaan na die begin toe. Dis Genesis 3. Genesis 3 vers 14. Nee, dis nou daar in die tuin van Eden. Nee. Waar die slang vir Eva vertel het om die vrug te eet van die boom van kennis en goed en kwaad, en na sy vir Adam ook die man, die mens gegee het. So Genesis 3, dis heel in die begin van die Bybel, staan dit vir jou, nee. En dan wil ek jou vertel, dis waar my Skepper vloek. Waar my Skepper, Jahweh, 'n vloek uitspreek, nee. En jy sê, my Skepper, wie my gemaak het na sy beeld toe, nee, vloek nie. Kom ons lees gou Genesis 3, vers 14. Genesis 3, vers 14, dis waar my Skepper, jou Skepper, almal se Skepper, vloek. Nee, dis waar hy vloek die Satan, hy vloek. Ons sê Here vloek. Jy glo my nie? Genesis 3, vers 14. Toe sê Jahweh, God aan die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld. Moet ek het weer lees? Genesis 3, vers 14, is waar my en jou Skepper kwaad was. Dat hy die duiwel gevloek het. So ek lees weer vir julle. Genesis 3, vers 14. Luister asseblief mooi mense. Luister mooi. Toe sê Jahweh, ons God, aan die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld, op jou buik en al die diere van die aarde, moet jy seil, en stof moet jy eet, al die dae van jou lewe. Laat ek het weer lees, ek sien het so, laat ek het weer lees. Genesis 3, vers 14. Toe sê die Here God aan die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld,
op jou buik moet jy seil, en stof moet jy eet, al die dae van jou lewe. En hier word 'n tweede vloek, in vers 15, Genesis 3 vers 15 uitgespreek. Nou wil jy met my stry, laat my skepper nie vloek nie. En jy sê vir my, ek's kommen, omdat ek vloek. Dit wil sê, jy wil sê, my skepper Vader, die Here, Jahwe, is ons nou ook kommen. Nee. Vers 15. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad. Jy gehoor, vyandskap tussen jou en die vrou. En hier lig Jahwe self die vrou op. Hy sal jou kop vermorsel, en jy sal hom in die haakskeen byt. Hier sê die Here vir jou, dat man en vrou gelyk is. Ons is dieselfde al. Is die man uit die stof geskape, en die vrou is uit die rib uitgehaal, uit die vlees uitgehaal. Noem hy die vrou hy en hom. Mense, julle verstaan nie, wat se wonderlike skepper, Here, Jahwe, ons het nie. Hy sê dit. Sien julle dit nie? Gaan lees dit. Genesis 3 vers 14. Die man en vrou is dieselfde, want tot ons skepper roep die vrou as hy en hom. Al sê hy in die verse daarna, jy sal onderdanig wees aan jou man, vir die vrou. Hier stel hy ons gelyk hy, in 'n vloek, Hallo mense, steek jou hand uit na jou Vader, na jou skepper, na Jahwe toe. Alle eer kom aan Jahwe toe. Sy seun is soos die punt van die pinkie. Jy moet dit verstaan. Dis wat ek lees. Dis wat ek lees in die Bybel. Dis wat die woord vir my sê. Ek kan dit nie beter verduidelik nie. As jy nie verstaan nie, dan sê jy 'n mampara. Dan sê jy nou soos Julius Malema en Cyril Ramaphosa en Gwede Mantashe en Bekkie Cele. Jy verstaan dit nie. Jy verstaan dit nie. Die man en die vrou is gelyke. Ons is gelyke. Want tot ons skepper Vader roep die vrou as hy. Verstaan jy dit nie? As jy nie verstaan nie, ek kan dit nie beter vir julle stel nie, dan is jy dalk verlore. Lekker aand vir julle, my mense.